Goeiemôre, gemeente. Volgende naweek is Paasnaweek. Mens kan dit amper nie glo nie. Dit voel soos gister wat ons hier gesit het en die Kersfeesafkondigings gedoen het. Maar so van hierdie twee feeste gepraat. Daar word steeds van Kersfees 'n groot ding gemaak en is reg so, want ons moet tog Jesus se geboorte, sy Immanuelwording vier. Maar dan moet ons eintlik nog 'n groter ding van Paasfees maak. Want sonder die gebeure wat ons tydens Goeie Vrydag en Paas Sondag vier, is ons geloof tog waardeloos en leeg. Vir baie van ons is Paasfees niks anders nie as Paasnaweek, die lang naweek van die jaar wanneer ons weggaan, wie weet waar ook al heen, om wie weet wat ook al te gaan doen. Maar hier in Bellville Uitsig het ons 'n heerlike vol program. Eerskomende Vrydag, die 2de April, herdenk ons Jesus se kruisdood om 9 uur hier in die kerk, waar Theo die sewe kruiswoorde van Jesus met ons behandel. Soos wat Jesus en sy disippels die aand voordat hy gekruisig is, bymekaar gekom het in 'n bokamer om die Pasgafeesmaal saam te eet, so herdenk ons sy kruisdood, soos Jesus daardie aand gesê het, met die eet van 'n stukkie brood en die drink van 'n bietjie wyn, totdat hy weer kom. Sondagoggend baie vroeg, nog voor sonop, kom ons by Sonstraaldam bymekaar met ons komberse en kampstoele, waar ons om 7 uur, wanneer die son oor die Bolandse berge loer, gaan hoor hoe Frans vir ons meer vertel van die oggend toe alles verander het. Dan gaan eet ons gou ontbyt by die huis en om 9 uur sit ons hier in die kerk waar ons Jesus se oorwinning oor die dood herdenk. Ons gaan saam met François kyk hoe belangrik dit is om te besef dat Jesus leef en dat ons leef wanneer hy in ons opstaan. Onthou, jou plek is bespreek by al hierdie geleenthede. Dit sal so jammer wees as jou plek moet leeg staan. Maar as jy tog iewers heen weggaan vir die Paasnaweek, bid ons dat jy sal konsentreer op wat jy doen. En veral as jy ergens heen ry, dat die Vader jou sal beskerm en veilig vir ons sal terugbring. Dan groet ek nou eers. As Jesus ons dan nog nie kom haal het nie, sien ons mekaar na die skoolvakansie. Mooi bly.